Here Jesus, soos wat ons in die Sabbatsure terugkyk, kan ons nie anders as om u teenwoordigheid te sien deur hierdie dag in ons lewens nie. Soos wat ons nou u woord gaan oopmaak om die nuwe werksweek in te lei, vra ek dat u asseblief deur u woord nie net ons verstand nie, maar ook ons harte sal aanraak. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die tema van vanaand se Sabbatsluiting is: hoekom is jy hier? Hoekom is jy hier? En om daardie vraag te antwoord, wil ek u vat na die slottonele van Jesus se aardse bediening. Ons vind twee karakters in hierdie slottonele van sy aardse bediening. Eerstens vind ons die vrou wat na Jesus kom en sy voete kom salf met baie duur parfuum. Ons lees van haar in Matteus 26 vers 6 tot 15, waar dit lees: toe Jesus in Betanië was, in die huis van Simon die Melaatse, kom 'n vrou na hom met 'n albasterfles met kosbare salf, en sy gooi dit op sy hoof uit terwyl hy aan tafel was. Die disippels is natuurlik baie verontwaardig daaroor. Ons lees van 'n interaksie tussen Jesus en die disippels en hoe hulle aanvoer dat hierdie eerder vir die armes gegee moes word, hierdie geld van hierdie dinge, van hierdie duur parfuum. En Jesus sê die armes het julle altyd by hulle. En dan gaan hy verder en hy sê: toe sy hierdie op my liggaam uitgegooi het sy dit gedoen met die oog op my begrafnis. En hy maak hierdie dramatiese stelling in vers 13: en ek sê vir julle, oral waar hierdie evangelie verkondig word, sal daar in die hele wêreld ook oor haar gespreek word, van wat sy gedoen het, tot 'n nagedagtenis aan haar. Wat 'n kragtige getuienis, wat 'n kragtige verhaal, wat 'n kragtige belofte van Jesus af. Ons vind hierdie vrou, en Lukas noem haar 'n sondares, 'n vrou wat in sonde is. Johannes beskryf 'n soortgelyke toneel as Maria, wat daar is, en alhoewel daar in die Christen teologie baie debat is oor wie hierdie vrouens is Ellen White en verskeie vroeë Christen tradisies dit eens, dat hierdie dieselfde persoon is, wat in al hierdie verhale voorkom. Waarskynlik 'n vrou met 'n nogal 'n bevraagtekenbare geskiedenis, miskien 'n prostituut. Haar verhaal is egter merkwaardig. Soveel so dat Jesus sê, daar sal reg oor die wêreld gepraat word oor wat sy vir hom gedoen het. Dink net 'n bietjie daaroor. 2000 jaar se Christen getuienis, se Christen prediking, se evangelie prediking reg oor die wêreld, al die hoeke van hierdie wêreld waar die evangelie al bereik het, word daar oor hierdie vrou gepraat. Sy gebruik alles wat sy het, haar volle inkomste, en sy koop hierdie uitspattige geskenk, amper 'n geskenk wat ons kan sê, dit is mors, dit is onnodig om so 'n duur geskenk te koop. En dan kom sy, en sy kom salf Jesus met hierdie verskriklike duur parfuumolie. Nou, salwings is nie heeltemal vreemd in die Bybelse konteks nie. Maar gewoonlik is dit konings, priesters en profete, wat gesalf was as toewyding vir 'n baie spesifieke rol. Miskien is hierdie salwing van haar tog profeties, want sy is besig om die koning van die konings, die hemelse hoëpriester, die goddelike profeet te salf vir die rol wat voor hom lê. Hoe dit ook al sy, daar waar sy hom salf met hierdie uitspattige geskenk wat sy vir hom gee, sien ek in my verbeeldingsoog hoe drup die olie van sy kop af oor sy baard, oor sy klere, en hoe dit die huis vul met die reuk van daardie kosbare parfuum. Hierdie salwings in Jesus se tyd, of die gebruik van parfuumolie, was nie vreemd nie. Gewoonlik is salwings of olie gebruik om die reuke wat in die gemeenskap gehang het, of in die omgewing gehang het, rondom 'n huis, bietjie te dem. Wanneer daar belangrike gaste gekom het, is daar gewoonlik so klein bietjie olie net hier op hulle voorhoof, naby hulle neus gesmeer, dat hulle nie al die onwelriekende reuke sou inneem nie. Maar in hierdie geval is dit meer as net 'n klein bietjie olie wat hierdie vrou op Jesus se voorkop kom smeer. Sy gee as te ware alles wat sy besit, alles wat sy het, haar totale bates en inkomste word gebruik om hierdie olie te koop, om Jesus te salf. Sy prioritiseer
vir Jesus. Vir ander mag dit lyk soos geldmors, vir ander mag dit lyk soos 'n skandelike ding wat sy besig is om te doen, maar sy plaas Jesus eerste, sy gee hom haar alles. En dan is daar 'n tweede karakter in hierdie slottonele van Jesus se verhaal. En Matteus gaan onmiddellik in die verhaal van hierdie karakter in. Direk nadat hy die storie vertel van hierdie vrou, begin hy die storie vertel van die volgende karakter. En ons lees van hom in vers 14 van Matteus 26. Toe gaan een van die 12 met die naam Judas Iskariot na die hoëpriester en sê, wat sal u my gee om hom aan die oor te lewer? En hulle het vir hom 30 silwerstukke afgeweeg. En van toe af het hy die geleentheid gesoek om Jesus oor te lewer. Hier vind ons een van Jesus se naaste vriende. Op die oog af lyk hy asof hy vlekkeloos is, asof daar geen probleem is met hom nie, asof hy baie naby aan die binnekring van Jesus is. Hy is toegewyd, hy is betroubaar, hy is effektief in dinge wat hy doen. Hy is regtig ons tipiese ideale kerkleier wat ons wil hê. Hy is een van die 12. En in vergelyking met hierdie vrou in die vorige verse, is hy onvergelykbaar hoër in status. Jy sien, hy is 'n man en sy is 'n vrou. Hy is 'n disipel, sy is 'n sondaresvrou. Hy is waarskynlik geleerd en gekwalifiseerd en sy is waarskynlik met geen of baie min geleerdheid. Hy weet hoe om met geld te werk ten minste. Sy is spandabelrig. Kyk net, wat gaan koop sy. En tog is dit hierdie vertroueling van Jesus, hierdie vriend van Jesus, wat in die laagste manier denkbaar optree. Sien, hy gaan verkoop sy vriend uit. Nie net sy vriend nie. Die Messias, die een vir wie die hele volk gewag het, vir wie die wêreld gewag het. Die seun van God. Hierdie Judas was saam met Jesus vir 'n klompie jare. Hy weet wie Jesus is. Hy het gesien hoe Jesus mense hanteer. Hy het die wonderwerke van Jesus gesien. Hy het gesien hoe word kos meer en hoe word allerhande siektes gesond gemaak. En tog gaan doen hy wat hy doen. Hy gaan vra, wat sal julle my gee? Judas gaan van die salwingstoneel waar vir Jesus gegee word, na 'n volgende toneel waar hy kan vat. Dit is interessant dat Judas juis identifiseer as die een wat hierdie vrou kritiseer, omdat sy soveel geld mors. En so het ons hierdie twee karakters in Jesus se slottonele hier op aarde, van sy aardse bediening. Ons het Judas, die modelvolgeling van Jesus, en ons het hierdie vrou wat 'n oneerbare vrou, waarskynlik vol sonde en 'n slegte geskiedenis is, wat haar hele familie in die skande steek met haar uitspattige spandabelrigheid. En dit is interessant om te sien hoe hulle na hierdie verhaal met mekaar vergelyk. Judas se storie stop hier. Judas verdwyn uit die geskiedenisboek uit. Hy sterf die tragiese dood van selfdood. En daar word baie min ooit oor Judas gepraat. Daar word baie min weer oor Judas genoem. Judas verdwyn uit die geskiedenis uit. Terwyl hierdie vrou, waarskynlik Maria, soos wat Johannes haar noem, 'n baie belangrike figuur word, 'n baie belangrike karakter word in die vroeë Christen kerk. Sy is een van die eerste getuies van die opstanding. Sy het 'n baie belangrike rol wat sy in die hele Jesus verhaal speel, wanneer uiteindelik die 4 evangelieskrywers die storie van Jesus opskryf, kom sy gereeld op in die verhaal van Jesus se lewe. En oral waar die evangelie gepredik word sy genoem. Maar wat meer belangrik is net hoe hierdie besluite hulle eie lewens beïnvloed, is wat gebeur met Jesus en hoe beïnvloed hulle besluite Jesus. 'n paar ure nadat Judas vir die hoëpriester gaan vra het, wat sal jy my gee? Hang Jesus aan 'n kruis, omdat Judas hom verraai het. Maar ook 'n paar ure later, nadat hierdie vrou vir Jesus gesalf het met hierdie kosbare olie, hang hy aan daardie kruis met die reuk van haar opoffering wat om hom hang. Terwyl hy in die tuin van Getsemane was, by die huis van die hoëpriester, by Herodes, by Pilatus, en uiteindelik aan die kruis, tot in die graf, dra hy haar opoffering, wat sy gegee het, die sterk aroma, die sterk reuk van daardie
parfuum, van daardie olie, volg vir Jesus, gaan saam met Jesus, waar hy ook al, deur die volgende dag, deur sy verskriklikste belewenis, die belewenis van die kruis, die belewenis van verlossing, wat werklik word moet gaan. Wat is die verskil tussen hierdie twee karakters? Wat is die verskil tussen Judas en Maria? Wel, Judas was 'n vatter en Maria was 'n geer. Judas was 'n volgeling van Jesus vir wat hy uit dit uit kan kry. En vir almal anders het dit gelyk of hy in 'n baie eerbare posisie is. Hy was betroubaar, hy was waarskynlik die beste kandidaat vir die rol waarvoor hy daar was, maar in sy eie hart was dit alles oor homself en wat hy kon baat uit hierdie verhouding met Jesus. Terwyl Maria in 'n verhouding met Jesus was, vir wat sy vir hom kon gee. Vir almal anders was sy 'n sondaresvrou, vol skaamte, vol oneer, nie werd van enige erkenning nie, uitgetrap vir haar toewyding, neergekyk op vir haar verlede. Maar in haar hart was alles oor Jesus, en wat sy kon doen om tot voordeel van Jesus en sy saak te wees. Geliefdes, die vraag is duidelik. Die toepassing van die teks is maklik om raak te sien. Wie is jy? Wie is ek? In hierdie verhaal waar daar twee karakters is, 'n geer en 'n vatter, waar pas ons in? Hoekom is ons hier? Hoekom is ons Christene? Hoekom is ons gelowiges? Hoekom glo ons aan Jesus Christus? Hoekom is ons in hierdie kerk? Hoekom leef ek my lewe soos ek doen? Hoekom doen ek die werk wat ek doen? Hoekom het ek die vriendskappe wat ek het? Hoekom is ek in die huwelik waar ek is? Wat is my uitkyk op ouerskap? Wat is dalk my uitkyk op kind wees? Is ons hier in hierdie verskillende rolle vir wat ons daaruit kan kry? Miskien finansiële baat of eer of posisie of mag? Sien, as dit ons uitkyk op die lewe is, sal ons niks los vir die toekoms nie. Binnekort sal ons ook vergete wees en ons nalatenskap sal daarmee heen wees. Of is ons dalk hier vir wat ons vir ander kan gee? Is ons dalk hier vir wat ons kan bydra tot God se werk, bydra tot die kerk, bydra tot ons vriendskappe, wat ons kan gee in ons huwelike eerder as om te ontvang, wat ons kan gee as ouers, wat ons kan gee in ons werksplekke eerder as net wat ons kan kry. Hoeveel van onsself gee ons? Gee ons ons tyd? Gee ons ons finansies, ons energie, ons toewyding? Want jy sien, dit is dan wanneer daar 'n nalatenskap sal bly, wat die moeite werd is om in die toekoms in te gaan. Daardie nalatenskap gaan nie oor ons nie. Dit gaan oor God se grootheid. Dit gaan uiteindelik oor wat ons kon bydra tot sy werk, tot sy evangelieverkondiging, tot die groei van God se koninkryk. Meer as enigiets anders wat ons kan gee, is dit wat Maria eintlik gegee het. Nog voordat sy daardie duur, kosbare parfuumolie gaan koop het. En dit was haar hart. Dit was haar hele lewe. Dit was haar menswees, dit was haar bestaan. Sy het dit alles vir Jesus gegee. En sy het gesê, ek is bereid om vir Jesus te leef. Terwyl Judas se hart vol van nyd en jaloesie en afguns was. Terwyl Judas net probeer kyk het, wat kan hy vir homself in die lewe kry? Het Maria gekyk, wat kan sy gee vir haar verlosser? Mag dit wees dat ons in hierdie week ingaan as geers, eerder as vatters. Kom ons bid. Here, baie dankie vir u woord. Dankie dat dit tot ons harte spreek. Dankie dat ons daaruit kan leer. En Here, maak ons geers. Gewers wat met 'n blymoedige hart vir u bly gee. Mag ons deur hierdie lewe gaan, nie net met die gesindheid wat ons daaruit kan vat nie, maar wat ons kan teruggee vir ander en ook vir u werk. Here, help ons om uiteindelik ons hart ten volle vir u te gee. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.